En uiteindelik is dit weer tyd vir Kom ons gesels en ons is vandag by die 69ste episode. Nou ek was baie besig geweest met die sokker, met rugby uitsendings, met cricket uitsendings. Dit was heerlik geweest. En toe het ek nou Kom ons gesels 'n bietjie op ys gesit, maar kan julle glo, die 14de Julie was dit reeds 'n jaar lank wat Kom ons gesels bestaan. En ek wil graag hierdie program nog verder vat en groter groei. So asseblief, bly asseblief ingeskakel en luister saam, gesels saam. So ek wil vandag sommer net sê, daar's so baie dinge om op te fokus wat positief is. Selfs as mens net 'n Suid-Afrikaner en jy's trots wanneer jy na die Springbokspan kyk en ons C-span omtrent vir Wallis geklop het in die laaste wedstryd. Ons kyk na ons vroue rugbyspan wat ongelooflike goeie ontwikkeling maak en hulle het byvoorbeeld in die reeks in Amerika gelyk op gespeel. Ons vroue cricketspan waarmee dit goed gaan. Bafana Bafana wat geskiedenis gemaak het by die Wêreldbeker sokker en dan natuurlik ons vroue netbalspan wat eersdaags die 23ste Julie begin by die Statebond spele en hulle eerste wedstryd is die 25ste Julie. Nou ek gaan 'n nuwe podcast en ek sê dit nou in Engels, want dit gaan 'n Engelse podcast wees, Between Four Lines, waarop ons gaan gesels oor die netbal, so asseblief skakel in vir dit, kyk gerus saam, gesels lekker saam. Ek dink ons speelsters het regtig waar 'n goeie kans hierdie jaar. Jenny van Dyk, hulle het baie goeie voorbereiding gedoen. So ek's opgewonde oor dit. En dan wil ek sommer hoor, wat is vandag vir jou positief? Waarop wil jy vandag eerder fokus in plaas van om op die negatiewe te fokus, in plaas van om te kla of dalk die negatiewe raak te sien? Wat sien jy eers raak? Ek staan hier in die tuin en ek sien nuwe tekens van nuwe lewe. Die lente is om die draai. Ja, so kom ons gesels 'n bietjie en dan bly asseblief gerus ingeskakel en ons gesels.